So as jy jou Bybel het, kan jy saam met my blaai na Johannes 3 toe. Johannes 3, en as jy merker wil plaas by Matteus 7, is jy welkom. Johannes 3 en Matteus 7. So, ek wil 'n opmerking maak wat baie vanselfsprekend is. Elkeen wat vandag in hierdie gebou sit, is natuurlik gebore. Almal van julle. Jy's fisies gebore. Jy het 'n geboortedatum. In my geval is dit 21 Oktober 1975. Dis toe ek gebore is. Net so het elkeen van julle geboortedatum, 'n dag wat jy jou verjaarsdag vier en jou lewe vier. Almal van ons is natuurlik gebore. Daarom is dit ook belangrik dat ek en jy vir mediese, natuurlike mediese ondersoeke sal gaan. So in my geval, hier van 40-jarige ouderdom af, het ek besluit ek wil elke begin van die jaar, wil ek by 'n internis of 'n dokter uitkom, 'n spesialis, wat my kan ondersoek en al hierdie toetse doen. Volbloedtelling, kyk hoe lyk die cholesterol, kyk hoe lyk die suiker, kyk hoe lyk die manne dinge, jy weet, die op 40 is dit, mos nou, man moet nou elke jaar vir daai toetsie gaan, nee, so, daar's vroue dinge, en dan sit die dokter na die tyd met die verslae, en dan sê hy vir jou, Jesse Paul, dit lyk baie, baie goed, hierdie tellings lyk goed, jou cholesterol, daar's nie te veel vet in jou bloed nie, in jou are nie, jou brein werk ook nogal redelik okay, ensovoorts. So, dan is daai, na daai verslag, of na daai doktersondersoek, dan voel ek so gemaklik, nee, ek voel so, was so gemoedsrus. Maar, daar was ook al 'n keer of wat die dokter vir my gesê het, hierdie ding lyk nie so lekker nie. En in jou geval dalk ook. En omdat jy in die routine was om jaarliks vir hierdie check-up te gaan, vir hierdie ondersoek te gaan, kon hulle dit vinnig identifiseer, diagnoseer, 'n prognose vir jou maak en 'n plan uitwerk. Luister jy daar, moet een of ander behandeling kom, dalk moet jy gaan vir chemo of radiasie of jy moet op hierdie pil gaan of wat ook al die geval mag wees. En baie keer gebruik die dokter hierdie groot mediese termes, nee, wat ons nie verstaan nie. Natasha is so paar, so paar maande terug, hier so 6-7 maande terug is sy gediagnoseer met fibromialgie. Nee, ek en sy daar voor die dokter gesit en soal fibromialgie. Wat is fibromialgie? Nee, dit is een van die auto-immuun siektes en het val in hierdie kategorie en dit en dat en die volgende gaan nou gebeur en jy moet op hierdie medikasie gaan en wat ook al. Nou, net soos wat jou lewe gered kan word met 'n natuurlike mediese ondersoek, kan jou lewe ook vandag gered word. Want vandag gaan ons 'n geestelike ondersoek in hierdie plek doen. En ons gaan ook toetse hardloop. Jy gaan ook 'n toets moet doen. Jy gaan jouself evalueer en die hemelse dokter gaan voor jou sit en jy gaan 'n uitslag kry. En die Bybel gaan vir jou jou uitslag gee. Gaan vir jou sê waar jy staan. Ten opsigte van jou geestelike pad wat jy met die Here stap, hoe ver of hoe naby. En daar gaan ook sekere geestelike termes wees wat jy dalk nog nooit voorheen in jou lewe gehoor het nie. Soos hierdie mediese termes, nê, hierdie terminologie wat jy nie gaan verstaan nie. Nou ek wil jou graag vat na 2 Korintiërs 13 vers 5 toe. Jy hoef nie nou daar want jy's nou mos by Johannes 3, maar hoor net hierdie teks en hy's agter op die skerm op. Ek suig nie hier uit my duim uit nie. Ek en jy moet 'n ondersoek doen en hoor wat sê die Bybel. Hy sê ondersoek jouself of jy in die geloof is. Stel jouself op die proef, of is jy nie seker van jouself dat Jesus Christus in jy is nie, as jy ten minste nie verwerplik is nie. So ons gaan onsself vandag op die proef stel. Jy weet, jy gaan op die EKG machine klim, en jy gaan stap op die treadmill, en ons gaan nou begin sien. Jy weet, hoe loop jou geestelike lewe? So dit het eendag gebeur met 'n ou met die naam van Nikodemus. Nou, dalk net sê, Nikodemus was 'n fariseer, en die van julle wat nie weet wat 'n fariseer is nie, hy was soos 'n professor
in teologiese skool. Ek meen, hy die predikante en die pastore en die ouens het hy opgelei om 'n getuie te wees, om die woord te ken. Hy was die rabbi van rabbies, so hy was die rabbi, die hooggeleerde, wat ander rabbies gevat het, en as daar 'n fenomenale rabbi was, dan het hulle gepraat van to walk in the dust of your rabbi. Jy weet, so as hy stap in hy stof wat so agter op hom net opgaan, hè, jy is die heel tyd in hy stof, jy is die heel tyd by hom, jy wil leer van hom, want hy is soveel verder as jy. Maar hy kom na Jesus toe en hy vra vir die Here en sê, luister hier, maar jy moet my beoordeel. Jy moet vir my sê, hoe lyk ek? Hoe gaan het met my? So kom ons lees saam hier in Johannes 3 vers 1 tot 7. Het sê die volgende. En daar was 'n man uit die fariseers met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Daar's daai woord, nê, weergebore, so 'n bietjie is 'n vreemde term. Dan sê hy, vers 4, Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens, as hy oud is, gebore word? Hy kan toch nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jesus antwoord, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, julle moet weergebore word nie. So wat ek wil doen is, ek wil drie voorstelle maak vanuit hierdie gedeelte, waar jy nou kan beproef en kyk, ondersoek instel, waar staan jy met die Here. So hier is die eerste voorstel wat ek wil maak. Jy moet geestelik gebore wees. So wat hy hier sê in Johannes 3 vers 5, en ek wil dit net weer lees, hy sê, Jesus antwoord, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. So hierdie kan verwarrend wees, want gees verstaan ek nog so bietjie, so jy moet geestelik gebore wees. Maar wat beteken hier, jy moet uit die water gebore wees? Nou, daar was al teoloë en predikante wat gesê, dit is die doop. Dit is die waterdoop. Maar dis vreeslik belangrik dat jy exegese doen. Nou, ek praat nie gewoonlik hierdie vreeslike woorde, exegese in Engels, exegesis. En al wat het sê is, jy moet uit die woord van God uittrek. Jy moet uit die teks uittrek wat die teks vir jou wil sê. En baie keer beteken dit net, jy moet die skrif voor en na, of 'n paar skrifte voor en na die skrifgedeelte lees wat jy lees. So ons het nou vers 5 gelees. Nou, jy kan ook kyk na die historiese konteks, jy kan kyk na die geografiese konteks en ook openbaringskennis, nê? Wat sê die Here vir jou? Want wat die Here vir my dalk sê uit hierdie gedeelte vandag, sê hy weer iets anders vir jou. Dis hoe wonderlik God se woord is. Dis lewendig, nê? En dis skerp. Dit sny hier in jou lewe. Nou, kom ek gee net vir jou konteks rondom wat daai water beteken. Daai water is nie die doop nie. Dis nie, jy moet tot wedergeboorte kom, die Here aanneem, en dan word jy gedoop nie. Dit beteken, jy is eers uit water gebore, vrugwater. Nou, ek weet nie veel van geboorte so goed af nie. Ons het drie kinders, en al drie kinders is met 'n keisersnee gebore, nê. So daar was nie vreeslik baie water goed by betrokke nie, maar daai babietjie leef en groei binne in vrugwater, en jy het al gehoor dat water breek. So dit praat van jou natuurlike geboorte. So wat Jesus hier vir hom sê is, hy sê, jy moet 'n mens wees. Jy moet eerste 'n mens wees wat natuurlik gebore is, en dan word jy geestelik gebore. Maar nie almal word geestelik gebore nie, maar jy moet geestelik gebore word. Kom, ek gaan lees net vir jou vers 4 en vers 6. Hy sê, vers 4, net vir konteks, Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is,
gebore word. Hy kan toch nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Hoor jy daai, hy verstaan daai water konsep. Ek kan nie weer daai vrugwater ingaan nie. Hoe gaan dit werk? Hoor wat sê vers 6, die vers net na vers 5. Hy sê, wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Water, vlees, natuurlik, almal van ons is daar deur. Geestelik gebore is gees, is wanneer jy oorgee totaal en al aan die Here, en jy is afhanklik van hom vir jou lewe. Jy verloor jou lewe. Nou, ek wil ietsie sê oor Nikodemus. Jy moet verstaan met wie Jesus hier praat. Hier is nie sommer enige ou nie, en ek het so vinnig vir julle nou verduidelik, nee, maar net so vinnig, wat het hy gedoen? Hy het die Pentateug, nou die Pentateug is die eerste 5 boeke van die Ou Testament. Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomium, noemer jy, uit daai boeke het hy gememoriseer, woord vir woord, soos 'n rympie. Ek en jy sukkel partykeer nog steeds om Psalm 23 te memoriseer, nê? Of om die Onse Vader, as hulle sê, luister, kom almal nou, ons bid die memory, ag, ons bid die Onse Vader saam, dan jy sê, Onse Vader, wat nie, ja. Ja, gee ons vandag ons dagelikse brood, jy weet, en jy so elke tweede derde lankie as jy by, nê? Ja? Amen. Amen. Ok, ek ken die woord, nê? Hierdie ouens memoriseer die Bybel, woord vir woord. Hulle vas 2 keer 'n week, nê? Hulle gaan kerk toe, hulle gee tiende, hulle glo in die ware God, en die ergste van alles, in Nikodemus se geval, glo hy in Jesus. Maar net so sy aantekeninkie, die duivel glo ook in Jesus. So daar's baie mense, daar's mense wat vandag hier sit, dis undisputable, dis nie debatteerbaar nie. Ek glo in my kop aan 'n historiese Jesus wat geleef het, wat deel was van 2000 jaar terug se geskiedenis, wat amazing mens was, wat genesings gedoen het, wat great preke afgesteek het. Weet jy wat, die feit dat jy so glo, beteken nie noodwendig dat jy geestelik gebore is nie. En die volgende punt gaan uiteindelik vir ons baie, baie mooi uitlig. Baie mense is nog nie geestelik gebore nie. So jy moet nie net geestelik gebore word nie. Baie mense is nog nie geestelik gebore nie. So jy kan nou as jy wil na Matteus 7 toe blaai, en dan kan ons daar gaan saam lees. Okay, natuurlik, Matteus is links in die Bybel. Okay, Matteus 7. En daar gaan ons lees vers 13 en 14 en ook 21 en 23. Nou hoor hierdie is skokkend. Hoor wat gebeur hierso. Ek wil net eers vir julle hierdie gedeelte lees van die nou poort en die wye poort. Hoor wat sê hy, gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei. En daar is baie wat daardeur ingaan, want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat dit vind. En dan as jy na vers 21 tot 23 toe gaan, dan lees jy amper hierdie gedeelte wat is amper te veel vir 'n ou. Hy sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie, hoor wat sê hy, baie sal in daardie dag sê, vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer, in u naam duivels uitgedrywe, in u naam baie kragte gedoen nie? En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. So ek wil net hê, jy moet vir 'n oomblik net daai woordjie, ek het julle nooit geken nie. Hy praat nie hier van mense wat Jesus wat geestelik gebore is en Jesus aangeneem het as hulle redder nie, en teruggeval het, en nou kom hulle terug. Hy sê, luister, ek het julle nooit geken nie. Ek ken jou van geen kant af nie. Nou ek wil hê jy moet vir 'n oomblik dink, mense wat nou baie betrokke is in die kerk, en jy kom weekliks dienste toe, jy help hierdie by die kerk, jy help om die geld te tel, en jy help met die koffie en tee, jy help met die dekor, jy sit die ligte aan, jy groet die mense daarvoor by die deur, wat se kans het jy?
As hulle gesê het, Here, Here, in U naam het ons duiwels uitgedryf, ons het siekes genees, ons het wonderwerke gedoen. En baie mense het na hom toe gekom, en hy het vir hulle gesê, ek het julle nooit geken nie. Ek ken julle nie, ek weet nie, I don't know you from a bar of soap, ek weet nie, ken jou nie. So ek het bietjie gaan dink oor daai gedeelte, en die Here was so getrou gewees, Hosea 9 vers 11, is eintlik net 'n vers waaroor ek gelees het, maar dit het my gehelp om te dink oor hierdie, rondom geestelike geboorte en bevrugting en al die goed. Hoor wat sê hy in Hosea 9, hy praat van Israel, wat se heerlikheid weggevat gaan word. En hoor wat sê hy van hulle, hy sê soos 'n voël wegvlieg, so sal die aansien van Israel verdwyn. Daar sal geen kinders, geen swangerskap en geen bevrugting wees nie. Nou vat dit van die einde af, daar sal geen bevrugting wees nie, daar sal geen swangerskap wees nie, daar sal geen kinders wees nie, daar sal nie bevrugting wees nie, daar sal nie geboorte wees nie, en daar sal nie groei wees nie. So kom ek probeer dit vir jou te verduidelik. Ek het in 1993 tot bekering gekom, maar lank voor dit is die saad van God se woord in my lewe gesaai. Julle ken wat se Lukas 8, nê, wat praat van die saaier en die saad wat gesaai word en op die verskillende gronde val en wat ook al en die wat vrugbare grond het, jy weet die Here laat groei, daai woord het ontkiem en dit het gegroei en dit het begin vrug dra. Nou ek sal sê hierso so 13, 14 jarige ouderdom is ek vir die heel eerste keer blootgestel na jare in die kerk aan die evangelie. En daar het bevrugting plaasgevind. Ek is amper seker daarvan. Soos bevrugting plaasvind in 'n natuurlike verhouding, nê? So daar's saad by betrokke, daar's bevrugting. Wat gebeur dan met daai baba of met daai eierselletjie, daai selletjies begin dan te groei voor die geboorte al. Begin dit te groei. So daar is 'n 9 maande van groei. Party vrouens praat van swangerskap, ander vrouens praat van hel, ander vrouens praat van dis die ergste tyd van my lewe. Ek wil nooit so siek gewees nie, maar kom ons bly net by die mediese term, swangerskap. Jy's swanger. Die ding is na 9 maande moet daai kind gebore word. Maar ergens in ons geestelike pad is daar 'n stilgeboorte of 'n abortie of die selle het net nie verder ontwikkel nie. Dat net nie dat bevrugting plaasgevind in baie van julle al oor en oor. Ek wil sê die saad van God se woord lê hope. Dit lê so hope op julle hartsgronde. Maar daai saad En jy werk met die saad, en weet jy, partykeer noem jy hierdie swangerskap van jou, woehoe, exciting, lekker, en ander kere sê jy, nie lus nie, val vir die simpelste versoekings, maak jouself oop vir die grootste, kleinste, simpelste leens, en jy verstaan nie, maar jy het nooit geestelik gebore geword nie, jy's net in bevrugting, swangerskap stadium, jy het nooit nog die Here aangeneem nie, so daarom sê die Here, ek het jou nooit geken nie, want jy's net bevrug in jou hart, jy het die woord gehoor, en party van julle, ek meen jy sit week na week in die kerk, jy gaan na 'n klein groep toe, jy luister preke op die radio en op die TV en alles, jy het so baie woord, is net nie waar nie, maar jy kan absoluut blou sweet nothing doen met daai woord nie, daai woord het geen effek op jou lewe nie, jou lewe verander nooit nie, jy lyk altyd dieselfde, jy praat altyd dieselfde, jy skinder altyd dieselfde, jy doen altyd dieselfde sonde, niks het nog verander nie, niks het verander nie, daar's geen teken van verandering in jou lewe nie, weet jy wat moet jy vandag doen? Jy moet ernstig bevraagteken of jy al geestelik gebore is. Want as die woord wat jy kry, en ek meen ek weet jy kry great woord, nê, week na week na week. As jy nie sê, luister die ouke, ek het nou vandag hierdie gehoor, en nou moet ek iets met hierdie woord gaan doen nie. Die woord moet tog 'n effek op jou lewe hê. Hierdie is die Paul se woord, nê, hierdie is God se woord. Wow. Hierdie is God se woord, en hierdie woord is lewendig en gesaghebend.
en het die laaste sê en het autoriteit en behoort my in jou leven te verander, maar het gaan net die wat geestelik gebore is sy leven verander. Die ander van ons is nog in swangerskap. Daar is geen teken van leven nie. Jy kan sien, nee, en partykeer kom al so elmboog uit en dit begin jou opgewonde te maak. So, dis my wonderlik en dan moet eers bevrugting plaasvind julle. Maar jy het toch nooit gesien hoe een vrou dat vandag bevrugting plaasgevind by die kappel en morgen word die kind gebore nie. Daar is een tyd waar die Here jou kom voorberei, nee, waar jy jou hart begin oopmaak, waar jy begin ontvanklik raak. Maar dan moet daar toch een dag wees wat jy sê tot hier toe en nie verder nie. Nou, die Here wil my leven red en ek hardloop, ek maak verskonings. Ek moet tot bekering kom, ek moet tot wedergeboorte kom. En ek dink daar is baie die verskil. Onthou wat sê Lukas 9 vers 23 tot 26, hy sê, Jesus praat met sy volgelinge, hy gee eintlik vir hulle standaard. Hy sê, verloon jouself, neem op jou kruis en volg my. Dis wat hy sê. Ons leef nou in 'n genade tydperk, julle. Die oomblik wat jy jou laaste asem uitblaas, het die genade tydperk tot die einde gekom. Jy kan Hebreërs 9 vers 27 gaan lees. Hy sê die mens is bestem om net eenmaal te lewe en daarna kom die oordeel. Dan is het verby. Verlede week is daar een van ons lidmate, sy sissie, sy is 38 jaar oud, sak in mekaar in haar huis en onmiddellik dood, op slag dood. Daar is die waarskuwings nie. En onthou wat sê hy vir Nicodemus, hy sê, as jy nie geestelik gebore is nie, kan jy die koninkryk van die hemele nie binnekom nie. So hier is 'n belangrike toets, nie net vir julle nie vir my, onthou ek is elke dag besig met kerkwerk, ek lees elke dag die Bybel, ek sien elke dag wonderwerke, ek sien elke dag hoe mense genees word, ek preek Godse woord en ek sien hoe verander mense se lewens. Dit vrywaar my nie, hierdie kan vir my net 'n job geword het. Kan jy imagine die ongelooflike ontnugtering as ek eendag voor God staan en hy sê vir my, ek het jou nooit geken nie. Ek weet nie waar kom jy vandaan nie. Jy het dit vir my gedoen nie. Jy het dit vir jouself gedoen. Jy het net na jou eie belange gekyk. Jy was in die centerpunt van alles gewees. Ek het jou nooit geken nie, Paul. So die een van ons, maak jy saak of jy 'n ouderling is, maak jy saak of jy vandag vir die heel eerste keer hierdie diens bywoon nie, maak jy saak of jy die oudste in hierdie spreekkamer sit, en of jy die jongste in hierdie spreekkamer sit, en almal in die middel nie. Elkeen vandag sit voor die dokter, en ek is nie die dokter, en God is die dokter, en hy sê vir jou, hoe gaan het met jou geestelike gesondheid? En kom ons begin reg by die begin, kom ons begin sommer net met jou bloeddruk. Heer, ek vind nie bloeddruk nie, ek kry nie bloeddruk by jou nie. Of jou bloeddruk is so sky high, wat gaan nou met jou? En is net die elementaire basic goeders. Ons wil fokus op die arende wat vlieg en die waterstrome wat vloei en, maar party van ons het nog nie eers geestelik tot wedergeboorte gekom nie. Maar jy is al daar, en al wat God sê is, ek het jou nooit geken nie. Weet nie wie jy is nie, ek verstaan nie jou motive nie. Weet nie, hoekom sit jy in die kerk eers vandag nie? So, hoe kan ek weet of ek geestelik gebore? Is dit moontlik? Jy weet, baie mense sê vir my, Paul, dis onmoontlik om te weet. Hoe weet die mense? Party van julle is nou so bang, jy dink jy is geestelik gebore, jy dink, oei, Here, asseblief, help my net. Ek gaan uitkniel vandag, maak nie saak waar ek is nie, nee. Hoor wat sê, so hoe kan ek weet of ek geestelik gebore is? Dis my derde punt. 1 Johannes 5 vers 13, hoor wat sê dit? Dit sê, dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God. So ek het aan gelowiges geskryf wat glo in die naam van God, sodat julle kan weet. Hoofletter weet, onderstreep, maak hom bal, sit hom in italiek, weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. Jy kan weet. So sê nou maar, kan ek iemand nou as 'n voorbeeld gebruik, nee?
So Philip en Teresa, so as ek vir Philip vra, Philip, is jy geestelik gebore? Vertel my, is jy al weer gebore? En hy sê vir my, nee, hy sê vir my, dis nou net 'n voorbeeld, ons weet, jy is baie seker. En hy sê, jy sê, ek weet nie, hoe kan 'n mens weet? Ek's onseker. Weet jy, hoe hartseer maak sulke antwoorde my, maar tog is daar mense wat sulke antwoorde gee. Mense wat jare in kerk is, wat onseker is, wat nie weet nie. En ek sê vir jou, sê vir my, het jy, sê nou maar, jy het tot wedergeboorte gekom, wat se datum, wanneer het dit min of meer met jou gebeur, nee? En jy sê vir my, yes, ek dink op 8-jarige ouderdom was daar oulike kinderkerk, sonnagskool juffrou gewees, 13, daai kamp, jy weet, ons in standaard 5 was, miskien was dit hier op 18, nee, 23, nee, miskien hy 13, miskien 13 was die best, nee, 23, ek dink 23, hoor jy daai onsekerheid? So kom ek vra jou nog 'n vraag, want hierdie is eintlik die vraag wat ons allemaal redelik behoort te kan beantwoord. Philip, is jy getroud? Nee, hy is getroud, hy weet het. Hy is bietjie ontkenning vanoggend, maar hy weet hy is getroud. Nee, en as ek jou vra, luister jy, weet jy hoekom weet ek hy is getroud, nee, want hy, hoe lank is julle getroud nou? 27 jaar, wanneer is julle getroud, Philip, datum? Ok, nou hierdie is case in point, ouens, hierdie is case in point. Jy weet as jy getroud is, en hoe moet jy optree? Jy moet optree soos 'n getroude. So, Philip weet 100%, hy is getroud met Teresa en vice versa. Hy het die datum met so 2 dae uit, nê? 4 april, 2 april, wat maak het saak? Kom, ons maak het 3 april, nê? Of ons maak het in die eerste week ergens in april, nê? Die vrijdag of die saterdag. Eerste naweek in april. Net so. Jy moet weet, as jy met Jesus, kan jy, hierdie incredible vergelyking van Christus, is die bruidegom, en ons is sy bruid, en ons gee ons hand, vir hom in die huwelik. Nou ek weet die bruiloffees wag nog, maar jy weet of jy getroud is met Christus of nie, en of jy nou 'n man of 'n vrou of 'n kind of wat ook al is, ek en jy is die bruid van Christus. Partykeer kan ons nie die datum onthou nie, partykeer sê ons 4 april as dit eintlik 2 april is, maar dit maak nie soveel saak soos ek weet ek is getroud. En dis amper daai sekerheid wat jy vandag, ek weet ek is getroud. Was julle huwelik altyd great gewees? Altyd. Ek moet 'n ander voorbeeld kry. Wie se huwelik was nie altyd great gewees nie? My huwelik, nê? Nee. Ek sê jou iets, hy makeer iets, hy is in totale ontkenning, hoor. Maar in elk geval, so hoe werk die huwelik met Jesus? So. Jy kan nie 'n ou vertrou wat vir jou sê sy verhouding met Jesus is altyd 100% perfek, reg, dan is dit nie 'n verhouding nie. Dan sit, want verhoudings maak so. Jou verhoudings met mense maak so. Jou verhoudings met Christus maak so. En dis 'n verhouding wat hy jou vat in 'n donker plek in, of hy laat toe dat, ekskuus, ek moet dit reg sê, hy laat toe dat daar donker te kom in jou lewe, hy laat toe dat dinge met jou gebeur in jou lewe, en hy vat jou weer. Al wat hy wil doen is, hy wil jou vat na daai heuwel toe waar jy terug kan kyk en sê, U is wie U gesê het, U is. Maar, as jy nie geestelik gebore is nie, is dit nie noodwendig jou woordeskat nie, nee, dis nie hoe jy praat nie. Dis nie hoe jy erkenning gee nie. So ek het tot bekering gekom in 1993 na my ervarings, 13, 14, 15 jarige ouderdom, en my vriend het getuig teenoor my en hy die evangelie aan my verkondig en wat ook al. Maar 1993 toe ek 17 was, het daar iets fenomenaal met my gebeur. God het my lewe kom red. En dis die ander ding wat ek wil sê, is jy kan nie jou eie lewe red nie. Net God kan 'n lewe red.
Kan jy dink as ons eie lewens kon red? Jesus praat van, dis net die Vader wat jou na my toe kan trek. Dis net hy wat die reddingswerk doen. Dis nie jy wat die reddingswerk doen nie. En in 'n netedop, kom ek verduidelik dit vir julle op my, sommer net op my hand. Nee, ek weet julle ken nie evangelie, maar kom ek gee dit vir julle. Ek wil julle lei na die Here toe. In die eerste plek die duim, nê? Die duim praat van sy genade is genoeg vir jou. Sy genade is onverdiende goedheid. Dit is 'n geskenk wat hy jou wil gee, wat jy nie verdien nie, waarvoor jy nie kan werk nie, en dit wys op, nê? Dit sê iets van die hemel, hy wil 'n verhouding hê met jou. Hy wil ook sê alles is okay in ons verhouding. Dan die wysvinger praat van maar almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Weet jy dat jy is gebore met 'n sondige natuur? Jy hoef nie 'n kind te leer om stout te wees nie. Jy moet 'n kind leer om soet te wees. En die enigste manier hoe jou kind soet gaan wees is, jou kind moet die Here aanneem. Laat hy 'n nuwe natuur kan kry. Laat hy ander denke kan kry. Laat hy nuut kan begin dink of sy nuut kan begin dink. Dan, die langste vinger, die middelvinger, nê, praat van God. Hierdie ringvinger praat van Jesus, want so lief het God jou gehad, dat hy sy seun gegee het as 'n plaasvervanger vir jou. Jy hoef nie vir jou eie sonde te sterf nie. Van die begin af, Adam en Eva, toe hulle gesondig het, wat doen God? Hulle maak hulle self toe met vye blare. Ons doen dit tot vandag toe nog. God gaan slag 'n dier die eerste keer wat iets moet doodgaan in hulle plek, om vir hulle toe te maak met hulle naaktheid en hulle skuld en hulle sonde, en hy gooi daai velle van daai dier oor hulle. Net so word Jesus die perfekte lam van God. Glo jy dat Jesus Christus vir jou gesterf het? En dan, wat is die pinkie? Die pinkie is my en jou bydra. Bietjie geloof. Nie baie geloof nie, nie een van die groot vingers, dik vingers nie. Jy kan eintlik niks doen nie. Al wat jy moet sê is, ek bely met my mond en ek glo met my hart dat Jesus Christus vir my uit die doodheid opgestaan het. En nou vandag kan jy die geleentheid kry, en ek wil jou vra om hierdie saak met die Here uit te maak vandag. Ek wil jou vra om vandag 'n besluit vir die Here te neem, hierdie oomblik te gebruik. Nou ek het hierdie week, terwyl ek Natasha so lekker gerus het, het ek baie gedink en gebid oor hierdie boodskap, en toe kom hierdie lied by my op, en ek dink vir myself, Jesus, maar ek weet nie, kan ons hierdie lied in die kerk ooit sing, nê? Wel, ons gaan dit nie sing nie, Michael gaan dit vir ons sing, so dit is net hy wat gaan Sondag dalk. maar hierdie lied, kan jy onthou, so paar jare terug, hierdie vroeg 2000s, nê? Toe het China Twy 'n song uitgebring, From This Moment. Ek meen, dit was die lied wat op elke troue gespeel. Op wie se troue het dit gespeel hierso? Ach, kom jylle jok man, heerlikheid. Maar is net al, nee, from this moment, nee, life has begun. Nou ek wil hier, jy met jouself indink, jy kom by die aal afgestap, Christus wag al voor vir jou. Sy pa gaan jylle in die huwelik bevestig. Die Vader staan hier, Jesus staan hier, en jy kom, en jy is besig om jou hele lewe wat agter jou is, jou verlede, jy is besig om weg te stap van dit af. Jy is besig om 'n besluit te neem, jy haak by hom in, en God die Vader begin met die seremonie, en hy vra, is jy ernstig oor hierdie ding, en jy lê julle wels af, en jy lê jou lewe af, en hy lê die lewe af wat hy klaar afgelê het. Hy het klaar sy deel gedoen, hy het klaar sy lewe vir jou afgelê, en al wat hy sê is, wil jy nie jou lewe vir my aflê nie, na alles wat ek vir jou gedoen het nie, en julle twee trou, julle tree in 'n huwelik, en nou is dit nie maanskyn en rose nie, want jy wil elke nou en dan terug gaan na jou pa en jou ma toe, nie, jy wil elke nou en dan terugval in jou ou gewoontes, en jy wil die hele tyd sê, maar hierdie, wat was my nooiens, Grobler, of Lewies, of Steenkamp, of wat ook al, ons Steenkamps werk nie so nie, dan sê, nee, jy verstaan nie, ons werk nou anders, ons werk anders in hierdie verhouding, en hoe langer jy deel is van hom, in union met hom, begin jou lewe te verander. So, jy is nie nou meer op die punt waar jy wonder of jy wil trou nie, jy weet, jy wil trou, en jy staan voor die kansel.
en jy gaan nou hierdie wels aflê. En ek wil julle vra, terwyl ons hierdie lied gaan luister, dink aan jou geestelike seremonie, jou geestelike geboorte, en Christus wat jou vat en sê, weet jy wat, ek gaan nou vir jou sorg, ek gaan vir jou omgee, en ek gaan 'n pad saam met jou begin stap. Kom ons luister na hierdie lied. Here, vandag kom ons na u toe in Jesus se naam. Here, en ons wil 'n nugter besluit neem. So nugter soos 'n bruid 'n besluit moet neem voordat sy in die huwelik tree met iemand. Sy maak die somme, sy bereken die koste. Sy weet ek gaan ver moet wegtrek na miskien 'n vreemde land toe en ek gaan alles moet agterlaat. Ek gaan nie by my ma, my pa, my boeties en my sissies en my vriendinne. Ek gaan saam met my man moet gaan. Hy gaan vir my nuwe horisonne leer. Maar ek gaan hom aankleef en ek gaan deel wees van my nuwe lewe saam met hom. Here, so nugter soos 'n bruid 'n besluit moet neem. Geen bruid gaan tree in die huwelik en dis emosioneel nie. Sy ontmoet hom een dag en die volgende dag sê sy: "Hoehoe, ek wil trou met hierdie bruidegom nie. Ek wil trou met hierdie droomman van my nie." Here, partykeer is ons emosioneel en spring ons in verhoudings in voordat ons nugter gedink het oor wat ons doen. En dan daai teleurstelling van die verhouding het nie uitgewerk nie, die verhouding het gebreek, die verhouding het seer gekry. Here, ek wil vra vandag dat dit nie weer so sal wees nie. Dat ons nie 'n bruid sal kry wat sal sê ek spring maar net in die verhouding met Jesus nie, want al wat dit weer gaan wees is ek het jou nooit geken nie. Jy was nooit eerlik nie, jy was nooit opreg nie. Jy het dit nooit beteken nie, jy het dit nooit bedoel nie. Dit was nooit deel van jou lewe nie. Dit was 'n emosionele, oorhaastige, impulsiewe besluit gewees. Here, dit gebeur heeltemal te veel in die kerk en dan, Here, iets heeltemal anders waar die bruid met baie mooi motiewe deel geword het van die bruidegom en hulle het die huwelik saam begin, maar toe raak die kinders belangriker as die bruidegom en die huis raak belangriker as die bruidegom en die dingetjies om die huwelik raak belangriker as die huwelik. Here, wil ons sê ons is jammer. Jammer laat ons die kerk en mense in berading en gasvryheid en welsyn en uitreike en evangelisasie en al hierdie goeders belangriker gemaak het as die bruidegom. Here, ons het die kerk begin aanbid. Ons het die kerk se deure en die ingang van die kerk en die verhoog van die kerk en die ligte van die kerk en die koffie en die tee van die kerk het ons begin aanbid. En die bruidegom het net verder en verder en verder weg beweeg en ons weet dit nie eers nie, Here. Here, ons is jammer, ons wil teruggaan na ons eerste liefde toe vanoggend. Ons wil teruggeer na daai verhouding toe waar ons weet, daar voel ek op my veiligste, daar is ek op my geliefste. En dan daai verhouding is daai eenheid en ons saamstem en daar gebeur goed wat ek nie kan glo kan gebeur nie. Maar ek het die kinders begin aanbid, ek het die huis begin aanbid, en ek het die honde begin aanbid. Heer, ek is jammer, ek bely, ek is 'n sondaar. Ek is 'n swak bruid. Ek is 'n bruid wat nie waardig is om die bruid van die bruidegom genoem te word nie. Vergewe my, Here. Vergewe my. Ek wil 'n nugter besluit neem om terug te beweeg na my bruidegom toe. Heer, ek sê vir u dankie daarvoor, daarom nou, Here. As die mense is waarmee u vandag praat, wat u wil sê, luister u, my bruid, ek roep jou, wil jy nie met my trou nie, ek sien jou, ek wil jou kort, ek het al lank al met jou begin, 'n pad te stap, ek het die saaitjies van my woord begin saai, en jy is net so reg, jy is so gereed, jy sit week na weekie, en jy wil 'n besluit neem, en jy wil terug, jy wil uitkom, en jy wil sê, ek is reg om te trou. Vandag is jou dag, vandag is die besluit wat jy kan neem. Of mense wat net sê, ek wil terugkom, my verhouding kom herstel en aangaan saam met my bruidegom. Here, dankie dat u nou met mense werk en dankie, Here, dat u mense oortuig van die genade en die liefde en die aanvaarding waaraan Jesus Christus is. Daar's niemand soos ons bruidegom nie. Daar's niemand soos ons Jesus nie. Dankie daarvoor, Here. Dankie daarvoor. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.